Laat ek raai. Jy voel vandag stuck. Of jy het dalk al in jou lewe stuck gevoel. En dis juis waaroor dit gaan wanneer dit voel asof die lewe jou wil potjie en jy dan vasgeval raak. Dan wil die Here kom sê, maar hy maak 'n pad. Ons lees in Lukas 5 juis van waar Jesus 'n verlamde man genees. En in vers 26 kom sê die mense wat dit gesien het, hulle het 'n ongelooflike ding gesien. En dit het hulle gevul met verwondering van wat die Here gedoen het. Hulle geloof versterk, want die Here het 'n pad gemaak waar hulle nie 'n pad kon sien nie. En dis vir jou en vir my ook so. Wanneer die Here 'n pad kom maak, kom sê hy vir ons, ons moet hom vertrou vir daar waar ons nie uitkom sien nie. Want hy is ook in die toekoms. Hy weet presies wat is nodig en hy weet hoe die pad lyk om ons daar te kry. So mag die Here jou pad kom bou. Mag hy vir jou die pad kom wys wat jy moet stap, dat jy die Heilige Gees in jou oor sal hoor sê, loop hier langs. En mag dit deur die wonderwerke wat die Here deur hierdie pad in jou lewe kom maak, mag dit jou geloof kom verdiep. Mag dit jou sterk maak dat jy ook sê, dit wat ek gesien het is ongelooflik, want dis die Here wat ek en jy aanbid.